om met die ander Here te gesels. Leer nou al om die Here te aanbid. Want ons prys die Here, ons die elke dag gaan ons daar wees nie. Halleluja. Maar die môre wanneer ons nie daar is nie, kan jy vir jouself sê, hierdie mens het my geleer om te dans. Hierdie mens het my geleer om te aanbid. Ek het nie geweet hoe wat dit is nie, maar hulle het my geleer om te aanbid. Halleluja! Oh, Jesus. Halleluja. Dis net die Here wat dit kan doen. Dis nie 'n mens nie. Halleluja. Dis net die Here. Die regering sukkel om by orde uit te kom. Die regering sukkel om, halleluja, by eenheid uit te kom. Die wêreld is deurmekaar. Halleluja. Die president het nie meer 'n uitkoms nie. Hy is radeloos. Halleluja. Maar ek weet iemand wat die raadgeer is. Sy naam is Jesus. Jesus. Halleluja. Daarom die beste ding, halleluja. Het gaan nie altyd hier oor hardloop en dans nie. Maar die groot en die dieper resep van dit is om Praise the God Lord. se aangesig te soek. Praise the Lord. Halleluja. Prys die naam van die Here. Halleluja. Gebed het nou eenmaal nou nie distansie nie, pastoor Boesa. Jy kan, halleluja, in Amerika sit en die ander ene sit in Kaapstad wanneer jy bid. Die Here het die vermoë om Amerika se mense gesond te maak. Dan gebed het nie distansie nie. Halleluja. Halleluja. Jou baas by jou werk kan jou 'n harde tyd gee. Hy kan maar in Durbanville sit en jy kan maar in, halleluja, in Eersterivier sit. Maar wanneer jy bid tot die Here, gebed het nie distansie nie. Halleluja. Halleluja. Hulle vra my by die werk. Halleluja. Hulle sien 'n ander soort mens. Halleluja. Ek raak nie meer maklik moeg nie. Halleluja. Hulle vra vir mekaar, maar jy was baie lank lank in die hospitaal. Ek sê vir hulle, ek verstaan dit ook nie. Al wat ek weet, dat is die Here nie. Dat is die Here nie. Ek kan dit nie verduidelik nie. Al wat ek kan sê, dis die Here. Halleluja. Ek sal die hele wêreld sê dat dit die Here is. Oh, Ek wil vanmôre vir die jong mense sê wat die is. Praise the Lord. Moenie die Here dien omdat jou ma en jou pa die Here dien nie. Nou voel jy jy moet ook maar net daar as nee. Dien die Here, want jy het die Here ook nodig. Jou pa, jou ma gaan nie borg staan vir jou in die, wanneer die Here op die troon sal verskyn. Dan gaan papa nie daar sê en sê los vir Devenick. Die Devenick was nog klein. Die Devenick het nie geweet nie. Nee. Die Bybel sê en klein en groot sal voor sy troon verskyn. En hy sal vir sy eie werke sal hy verantwoordelik is. Niemand kan vir niemand borg staan nie. Halleluja, hoor wat ek sê, niemand.